keer dan betref nie daai een hakplek. Hierdie hakplek is dan by Sam Nyoma in Bagstraat, eintlik is slegs die een vier voertuie wat dan betrokke is in hierdie ongeluk. So ja, jy sal moet kyk vir 'n alternatiewe roete. Die paai is maar besig. Gelukkig is dit die son wat uitgekom het, so die paai is nie meer nat nie. Ek kan sien die paai is nou redelik droog. So daai volgafstand en so voort gaan nie meer 'n probleem wees nie. Hou maar net nog steeds jou ligte aan, veral met die bewolktheid in die lug. Dit maak hierdie sigbaarheid soveel beter.